Eenoggend het ek wakker geword met 'n kille klaan in my kamer. Ek het nie geweet om te reageer nie. Ek het nie geweet hoekom sy daar was nie en ek was nie seker of ek haar moes vra nie. Wat moes ek vra? Hoekom sy hier is? Hoekom sy lyk asof sy my wil doodmaak? Hoekom is kapitalisme soos 'n oppressive systeem? Hoekom is sy 'n vrou nar en nie 'n man nar nie? Hoekom is ek so gekondisioneer om te dink dat narre net mans kan wees? Sy was van toe af altyd daar. Ek moet reg maak vir skool. Nee, dankie. Outbound.